Maar Nadia, daar's 'n vrou gewees op ons sosiale media wat vir ons gesê het, sy sit met hierdie selfde ding nou op die oomblik. Sy's ook homoseksueel en sy voel ook God het haar oortuig om nou hierdie goeters te los en nou die lewe reg te lewe as 'n Christen. Wat sal jy sê, wat was jou grootste struikelblokke om homoseksualiteit te oorkom en te oorwin? Watse raad sal jy vir so iemand gee? Die moeilikste deel met dit is vir my was dit omdat ek reeds in 'n, jy kan sê, standvastige verhouding was, waar ons het elke aand Bybel gelees, ons het elke aand saam gebid. En ons het 'n liefde vir mekaar gehad. Net soos wat 'n man en 'n vrou vir mekaar sal hê, het ons daai liefde gehad. So vir my was die grootste struikelblok van ek gaan haar seermaak. Totdat God vir my gesê het, die Heilige Gees openbaar het vir my en sê, jy gaan haar seermaak as jy aanhou. En dit was my grootste struikelblok, want die ding met homoseksualiteit is, jy voel dieper. Jy het daai, asof jy aan iemand vasgeketting word. Jy soek daai liefde en dan hou jy vas aan daai liefde. En jy wil dit nie verloor nie. Maak nie saak wat nie, jy sal enigiets doen net om daai liefde te hou. En vir my was daai my grootste struikelblok, is om daai liefde wat nie van God af is nie, af te sny en eerder te vervang met sy liefde. So daai was vir my die, ek moes daai call gemaak het om te sê ons breek dit af, want ons albei kies nou vir God. So enige leemte wat ons het, hy gaan dit vul.